Kardoesie hou piknik. Op 'n sagte lentemôre in die veld naby Potchefstroom het 'n klein baba donkie met die naam Kardoesie wakker geword. Vandag was 'n baie spesiale dag. Hy en sy mamma gaan piknik hou tussen die pink en wit kosmosse wat so sagte wolkies oor die veld geswaai het. Kardoesie het opgewonde rondgehardloop terwyl sy mamma die mandjie pak. Daar was sappige appels, vars wortels, mieliebrood en 'n botteltjie koel water. Moenie te ver weghardloop nie, het mamma donkie sag gewaarsku. Maar Kardoesie se oortjies het net van opgewondenheid gewip. Toe hulle by die kosmosveld aankom, het die blomme in die wind gedans. Die son het warm op Kardoesie se grys rug geskyn. Gou het hulle vriende ook opgedaag. Hasie met haar lang ore, skilpad wat stadig maar seker aangestap kom en twee vrolike voeltjies wat bo hulle gesing het. Hulle het 'n sagte kombers oopgesprei. Kardoesie het 'n groot hap appel gevat en sap het teen sy ken afgeloop. Almal het gelag. Selfs skilpad het geglimlag en gesê: "Dis die lekkerste piknik ooit." Na ete het Kardoesie en Hasie wegkruipertjie tussen die kosmosse gespeel. Die blomme was amper so hoog soos Kardoesie self. Hy het agter 'n bos pink blommetjies weggekruip, maar sy klein stertjie het uitgesteek. "Ek sien jou," het Hasie gelag. Later het hulle almal rustig onder 'n akkerboom gesit. Mamma donkie het vir Kardoesie 'n sagte drukkie gegee. "Wat was jou gunsteling deel van vandag?" het sy gevra. "Alles," het Kardoesie gelukkig gebalk, "maar veral saam met my mamma en my vriende." En so, tussen die kosmosse en die sonlig, het Kardoesie geleer dat die mooiste dae die is wat jy saam met mense en diere wat jy liefhet deel. So keer mamma en Kardoesie terug huis toe. Einde van die storie.